Prediker, hoofstuk 1. Wat hier volg is die woorde van die prediker. Hy was 'n seun van Dawid en het in Jerusalem as koning regeer. Alles is sinloos. Alles is sinloos, sê die prediker. Alles is sinloos, absoluut sinloos. Watter voordeel kry mense vir al hul harde werk, hulle inspanning onder die son? Die een geslag volg op die ander, maar die aarde verander nooit nie. Die son kom op en gaan weer onder. Hy haas hom terug na waar hy opkom. Die wind waai na die suide en draai na die noorde. Dit dwarrel om en gaan weer in sy sirkelgang. Die riviere vloei in die see, maar die see word nooit vol nie. Die water gaan weer terug na die riviere toe en keer terug na die see. Al die dinge maak 'n mens moeg. 'n Mens kan dit nie eens opnoem nie. Die oog word nie versadig van wat hy sien nie. Die oor word nie vol van wat hy hoor nie. Niks wat gebeur is nuut nie. Wat gedoen is, sal weer gedoen word. Daar is niks nuuts onder die son nie. Na wat kan jy wys en sê, dit is nuut? Nee, dit was lankal daar, lank voor ons tyd. Dinge van voorheen word nie onthou nie. In die toekoms sal die geslagte wat kom nie onthou wat nou gebeur nie. Wysheid is nutteloos. Ek, die prediker, was koning oor Israel in Jerusalem. Ek het my daarop toegespits om alles wat onder die son gedoen word te verstaan en met wysheid te deurdink. Ek het gevind dis 'n moeilike taak wat God vir die mens gegee het om hom daarmee besig te hou. Ek het al die dade gesien wat onder die son gedoen word en kyk, alles was sinloos, 'n gejaag na wind. Wat krom is, kan nie reguit gemaak word nie. Wat weg is, kan nie getel word nie. Ek het vir myself gesê, ek is verstandiger as al die konings wat voor my oor Jerusalem regeer het. Ek het meer insig en kennis as enigeen van hulle verkry. Ek het my daarop toegespits om kennis en insig van domheid en dwaasheid te onderskei. Maar ek het besef, ook dit is net 'n gejaag na wind. Want hoe groter jou insig is, hoe meer verdriet het jy. Soos kennis vermeerder, so word jou smart meer. Tot sover.